Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenkings. Vanoggend lees ek vir ons uit Kolossense hoofstuk 3. Kolossense hoofstuk 3 en ons lees die eerste 17 verse. As julle dan saam met Christus opgewek is, streef na dit wat daarbo is, waar Christus aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge daarbo, nie die dinge op aarde nie. Julle het immers gesterf en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus verskyn, hy wat julle lewe is, sal julle ook saam met hom in heerlikheid verskyn. Daarom moet julle daardie deel van julle wat op die aarde gerig is, doodmaak. Onsedelikheid, onreinheid, wellus en slegte begeertes, en ook gierigheid wat afgodediens is. As gevolg van sulke dinge kom die toorn van God oor die seuns van die ongehoorsaamheid. Ook julle het vroeër daaraan meegedoen, toe julle nog onder hulle geleef het. Maar raak ook julle van al hierdie dinge ontslae: woede, driftigheid, kwaadwilligheid, lastering en onwelvoeglike taal wat uit julle mond kom. Moenie vir mekaar lieg nie, aangesien julle die ou mens en sy gewoontes uitgetrek het en die nuwe mens aangetrek het, wat tot volle kennis en na die beeld van sy Skepper vernuwe word. By die nuwe mens is daar nie onderskeidings soos Griek of Jood, besnedene of onbesnedene, barbaar of skieteer, slaaf of vry persoon nie, maar Christus is alles en in almal. Daarom, omdat julle God se uitverkore heiliges en geliefdes is, beklee julle self met innige meelewing, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld. Verdra mekaar en as enige iemand 'n klagte teen iemand anders het, vergewe mekaar. Soos die Here julle vergewe het, so moet julle ook vergewe. Maar beklee julle bo en behalwe al hierdie dinge met die liefde wat die band is wat alles volmaak saambind. Verder laat die vrede van Christus in julle harte regeer. As lede van een liggaam is julle juis daartoe geroep. En wees dankbaar. Laat die woord van Christus in sy volle rykdom in julle woon. Leer en vermaan mekaar in alle wysheid, deur met dankbare harte psalms, lofgesange en geestelike liedere tot eer van God te sing. En wat julle ook al doen, in woord of daad, doen alles in die naam van die Here Jesus, terwyl julle God die Vader deur hom dank. Geliefdes, die Griekse woord vir sagmoedigheid in Galasiërs 5 se vrug van die Gees is prautes. Dit is dieselfde woord wat Jesus in die bergpredikasie gebruik het, toe hy gesê het, salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Dit is ook dieselfde woord wat hy vir homself gebruik het, toe hy gesê het, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. So dikwels identifiseer jy en ek sagmoedigheid verkeerdelik met swakheid. Maar weet jy, sagmoedigheid is baie ver van swakheid af. In werklikheid kan 'n mens beter sê dat sagmoedigheid mag onder beheer is. Ja, dit is soveel meer as net sag wees. Sagmoedigheid word in die Nuwe Testament gebruik om die vermoë te beskryf om te onderwerp, om 'n leerbare gees te hê en om ander in ag te neem. As die Here Jesus sê, neem my juk op julle, dan is dit juis waaroor dit gaan. Sagmoedige persoon is nie 'n gewelddadige persoon nie.
'n sagmoedige persoon het nie woede uitbarstings nie. In 1 Timoteus 3 sê Paulus dat een kwalifikasie vir ouderlinge in die kerk is dat hulle nie gewelddadig is nie, maar sagmoedig. Sien jy hierdie vrug in jouself? Dat jy die vermoë het om wanneer daardie emosie, daardie woede daar is, dit te kan beteël, dit in te kan span. Is jy saggeaard met ander? Paulus kom en hy kom sê dat hierdie sagmoedigheid soos 'n kleed is wat ons aantrek. En ons juig dat die Heilige Gees in ons werk, dat die Heilige Gees ons grouwe rande glad maak en ons sag maak. Want daardeur verander hy ons na die beeld van Christus, wat sagmoedig en nederig van hart is. Bid dat die Heilige Gees die vrug van sagmoedigheid in jou sal vermeerder. Dan moet ons ook bely, wanneer jy onnodig hard was en aan sagmoedigheid gebrek gehad het. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle, ewige God en Vader, Here, dankie dat die Here Jesus vir ons 'n voorbeeld van sagmoedigheid is. Dat hy vir ons kom sê dat hy sagmoedig en nederig van hart is. So maklik kon hy 'n woede uitbarsting gehad het. Hy was God en dit sou geregverdig gewees het. Hy is God. Maar hy het vir ons kom leer. O Heilige Gees, ek wil bid dat die vrug van sagmoedigheid in my sal vermeerder as u kind vandag. Ek wil vandag kom bely dat ek so dikwels onnodig hard is, so dikwels 'n tekort aan sagmoedigheid in my lewe het. Lei my daarin om ook sagmoedig en nederig van hart te wees. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing vanoggend saam lied 280, die eerste en die derde vers.
Ons volgende skriflesing in ons reeks oor die Heilige Gees werk in jou is uit Handelinge 2. Handelinge 2 vers 42 tot 47. Mag elkeen vandag 'n sagmoedige dag beleef, 'n geseënde dag hê en ons sien mekaar weer 6:00 môreoggend. Totsiens.